Hallo en welkom by Kyko Kleuter Akademie se heel eerste Kyko Praat Ons. Hier gee ons nie net om oor ons eie kinders se belange nie, maar ook oor die welstand van alle ander kinders. Daarom het ons dit goed gedink om 'n bietjie te gesels oor algemene vrae wat ouers het oor algemene temas. Vandag spesifiek praat ons nou oor tande en vra ons algemene vragies wat ons al teëgekom het by ouers. Ons is baie opgewonde om vandag vir Dr. Annelies Riekert by ons te hê, die mamma en die mamma van 'n pragtige tweeling seentjies wat ons baie opgewonde is om by ons by die skool te hê. As ook tandarts en mede-eienaar van Tooth Be Told. Annelies, baie welkom. Baie dankie. En so die eerste vraagie wat ons het is, hoekom is babatandjies belangrik? Okay. Ons babatandjies is baie belangrik. Eerstens om ons kossies te kan fynmaal tot ons volwasse tandjies kry en dan ook om spasie te hou vir ons volwasse tandjies om hulle reg te begelei in die mondjie in. En dan ook dat maatjies ons nie moet spot wanneer ons vrot tandjies het of tandjies het wat weg is nie, en dan ook vir ons gesigsvorming in die toekomsjare in. Ah, dis baie interessant. Jy is meestal nie dit net so mens dink net dis verkou. Nee. Ja, en almal dink ook dit wissel maar net, so dit is nie belangrik nie want nog gaan nuwe tande kom, ja. Maar hulle het definitief hulle doel wat hulle dien en ook ekskuus dan met spraakvorming. Ons spraakvorming is uiters belangrik vir ons tandjies om daar te wees. Okay. Ja. Nou dat jy noem oor wisseling, wanneer begin daai babatandjies nou wissel? Ons eerste tandjies, okay, so ons babatande begin uitkom enige iets van 6 maande, 9 maande af en dan hou hulle of gewoonlik op tussen 2 en 3 jaar en dan begin ons volwasse tandjies te kry wanneer die kleintjies so gewoonlik tussen 5 en 7 jaar begin hulle hulle voortandjies wissel. Saam met daai voortandjies wat die mammas gewoonlik mis, is die agterkiestande wat deurkom. So dit gebeur sonder dat tandjies wissel. En dan stop ons eers bietjie en dan begin hulle weer tussen 9 en 11 jaar hulle kiestandjies die res van hulle deur te kry. Okay. Nou wanneer moet mens begin bekommerd raak as jy nou dink daai babatande kom nie uit nie? Rede hoekom ek vra is ons ouetjie se tande het verskriklik lank gevat en toe het ons so half begin spot tussen mekaar van hy gaan met valstande sit. So wanneer moet mens regtig bekommerd raak, want ons het gehoor dat dit wel gebeur. Yes. So enigiets, ek sal sê van 8 jaar af, 7, 8 jaar af, as daar nog geen tekens is van wissel nie. So as die volwasse tandjies nog nie begin losraak nie, dan is dit 'n goeie idee om te laat loer na dit. As jy jou kind vroegtydig na tandarts toe vat, ook vir algemene ondersoekies, sal die tandarts dit in elk geval, of hulle behoort dit op te tel, dat daar 'n probleem is vroegtydig en dan daaroor praat en dit benader. Okay, dankie. Hy het daarom nou al sy tandjies. Nee. Of die baba valstande te maak. Nee, dit sal sukkel, nee. Dan nou sommer ook weet, hoe moet mens hulle help om dit skoon te maak en moet ons help om dit skoon te maak? Ja, verseker. So vanaf die eerste babatandjies deurkom, moet mamma begin help. Verkieslik of 'n sagte bababorseltjie wat ons moet gebruik, of jy kan 'n gasie vat as jy bang is met die borseltjie om die babatjie seer te maak. En dan tot hulle omtrent sê 10, 11 jaar is. So ek sê altyd as hulle kan sit en 'n volledige prentjie kan teken, so daai konsentrasiespan is daar, dan kan jy hulle begin los om dit self te doen. So ja, as jy jou tandjies vat, hulle het 20 tandjies in hulle mond en dan elke tand het 5 oppervlakte. So hulle het oor die 100 oppervlakkies wat hulle moet skoonmaak. Yes. Sure. So hulle handdexteriteit en konsentrasie is nie daar tot omtrent met daai ouderdom wat hulle self kan los nie. My goodness. Yes. Dan wou ek geweet het, hoeveel keer 'n dag moet mens hulle laat borsel? Okay. Verkieslik 2 keer 'n dag. Okay. So oggende sê ons altyd dis vir die maatjies dat hulle asems nie moet stink nie. Ja, dit En is dan belangrik. Aande is die belangrikste. So in die aande wanneer ons gaan slaap, droog ons spoeg op, ons speeksel op en dan is daar niks vir daai tandjies was nie, ons mondjie is stil. So die laaste kos wat ons geëet het, botteltjie wat ons weer gedrink het om bed toe te gaan, se suiker en goed sit dan op ons tandjies. En dit is wanneer die meeste gaatjies gebeur. So ideaal laaste ding voor hulle gaan slaap. So melkbottel is klaar gegee vir die babas en dan borsel ons tandjies en hulle gaan slaap daarna. So hulle moet nie ideaal met 'n botteltjie aan die slaap raak nie vir daai melksuiker om op die tandjies te wees nie. Dit maak sin. En dan flos. Moet hulle flos, moet hulle nie, moet ons hulle help? Wanneer begin hulle flos? So flos ja, jy gaan stoei. Ek sien met my twee ook, dis nie elke dag gemakliker nie en hulle hou nie daarvan nie. Maar as mens ja, sê so 2 tot 3 keer 'n week, net ideaal, of as jy nou weet hulle is bietjie ouer en hulle het 'n vleisie geëet wat moontlik tussen die tandjies in kon gegaan het. Ek verkies die toutjie flos wat aan die stokkies is. So as jy letterlik net tussenin kan in en uit gaan, dis nie nodig vir 'n heen en weer, want dit maak hulle seer. So net tussen daai kontakareaatjie kan skoonmaak met dit. Dan is dit meer as genoeg. Oh, ja. Dis goeie nuus. En dan hulle kan self ook begin oefen. Hulle is nogal verskriklik baie gou oulik met dit. So my twee is nou 3 jaar oud en hulle vat sommer self haar stokkie en gaan in en uit. So mens onderskat hulle partykeer. Ja. Mens doen definitief. Maar so ek wil amper sê, so ek het nog gevra wanneer, so sodra daai tandjies in kontak met mekaar is, vir al die agtertande, kan mens maar begin met 'n flossie. Ja, vir hulle. En dan wanneer begin mens nou met hulle na 'n tandarts te beweeg? Wanneer is 'n goeie tyd of wat se ouderdom sal jy voorstel? Dis moeilik om te sê, dit hang af van elke kind, maar tussen 3 en 5 jaar. So as ek 'n volledige verstaanbare, nie volledig nie, maar verstaanbare gesprek met hom kan voer. So party kleintjies kom eers daar rondom 4 jaar oud, maar party is al daar op 3 jaar oud. So as hulle kan verstaan, as ek vir hulle sê, verstaan, jy gaan nie seer kry nie, kom ry op die vliegtuig en jy kan daai verstaanbare gesprek met hulle hê, dan kan hulle maar begin kom. So vroeër hoe beter ook, dan leer hulle dis nie 'n aaklige plek nie waar slegte goed altyd gebeur nie. En ons kan lekker met hulle speel en vir hulle die magic tandeborsel en tandepasta en alles wys. So, ja, julle praktyk is baie kindervriendelik. Ek is besonder lief vir my kindertjies. Nee. Hulle is spesiaal. Mens moet mooi na hulle kyk. Dit is waar. En dan as mens hulle sonder 'n vrees vir dit kan grootmaak en goedjies vroegtydig kan optel voor dit gebeur, dan help dit net, ja. Dankie so baie dat jy by ons kom kuier het vandag. Ek het regtig so baie geleer. Mens dink jy weet van tande as jy kan tande borsel en flos, maar daar is soveel meer wat belangrik is. En as ons as ouers ingelig is, dan kan ons ons kinders baie beter help. So baie dankie dat jy ons kom. Dankie vir die voorreg dat julle my genooi het. Ek waardeer dit verskriklik en dit help ook as mens daai bietjie education daar kan uitkry, ja, wat almal nie weet nie. Ja, dit is so, ja. Baie dankie dat julle kom kyk het vandag. Ons sien uit daarna om volgende episodes ook met julle te hê en te deel. Like ons Facebook bladsy, dis Kyko Kleuter Akademie. Jy kan hom daar op Facebook gaan soek. En as daar enige voorstelle is vir volgende temas waaroor julle dalk vra het, sal ons graag van dit wil hoor. Mooi dag en sien julle binnekort weer.